Baie welkom by Sabbat Skoolles. Ons is hierdie week by les 11 om jou verhaal van Jesus mee te deel. Hierdie week is ons geheeteks in 1 Johannes 5 vers 13 en het lees soos volg. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. 1 Johannes 5 vers 13, ek lees hom weer. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. 1 Johannes 5 vers 13. Leraar Herman, sal leraar asseblief vir ons open met gebed? Het maak so. Kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons weer eens by mekaar kan kom en u woord bestudeer. Heer, waar ons nou praat oor die, om ons getuienisse te deel, Heer, wees nou baie met ons, lei ons deur die woord, en Heer, help ons om beter getuies van u te wees, is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie, leraar. Om jou verhaal van Jesus mee te deel. Ons in 'n vorige les het ons gesien, is daar 'n verskil en 'n groot verskil tussen om met mense die evangelie te deel in, op 'n manier om hulle te probeer oortuig van die waarheid en om hulle die evangelie met hulle te deel deur jou eie persoonlike getuienis. Nou, ek was in die verkoopwereld gewees en dit was baie belangrik gewees dat en ek was ook een van die trainers wat die mense opgeleid het om ons mense opgewonde te maak oor die produk wat hulle verkoop. Ons het hulle geleer dat wanneer jy by 'n kliënt kom en jy is negatief oor die produk of jy is nie positief oor die produk nie, dan gaan jy nie baie verkoop hê nie, maar hoe meer positief jy is en hoe meer jy self versot is op die produk, hoe makkeliker gaan jy dit verkoop. Hoe meer spontaan gaan jou, so ons genoem het, jou pitch wees. En dit is die waarheid oor 'n groot spektrum van die lewe. En dieselfde ook met die waarheid, die evangelie. As 'n mens die boodskap na mense toe vat en jy het 'n persoonlike ervaring met Christus en jy deel jou persoonlike ervaring, dit wat jy self ontdek het en wat jy gehoor het in die Bybel, as jy dit deel met mense, is dit baie meer effektief as iemand wat net probeer om waarhede oor te dra. Dit is baie meer oortuigend, dit is baie meer vol passie wanneer jy dan hierdie boodskap oordra oor dit wat jy self geervaar het. En dit ervaar ons reg deur die lewe, wanneer iemand vir jou vertel van een of ander geneesmiddel wat hulle self gebruik het en hulle toe gesond geword, hulle praat met passie. En net so ook geestelik, wanneer ons 'n verhouding met die Here het, wanneer ons 'n ervaring met die Here gehad het en ons getuig daarvan, doen ons dit met passie. En daarsonder gaan ons nie regtig veel ver kom met die redding van siele nie. Want mense kan jou leerstellings weerspreek en sê, dis nie noodwendig die waarheid nie, maar persoonlike getuienis kan nie weerspreek word nie. Kan nie maklik in twyfel getrek word nie. En dit is waarna ons gaan kyk in hierdie week se studie weer, oor wanneer ons Jesus deel, hoe ons Jesus deel. En as ons kyk na Sondag, is die opskrif Jesus die grondslag van ons getuienis. En dis die kern, dink ek, van enige evangelisasie, dat ons grondslag van ons getuienis moet Jesus Christus wees. Dit is baie maklik om te probeer wys hoe waar my kerk is, hoe vals jou kerk is. Enige iemand kan dit doen en hulle kan selfs die Bybel gebruik. Maar dit gaan mense nie noodwendig oortuig nie. Maar ons gaan ook sien hoe veranderde lewe mense se lewens eerder sal verander en so getuienis dan meer krag het. Nou Sondag, soos ek al reeds gesê het, die grondslag van ons getuienis, elkeen van ons het 'n persoonlike getuienis.
En elkeen van onze persoonlijke getuienis is uniek. Maar ons lees in Efesiërs 2, vers 1 tot bij vers 10, lees ons iets wat geldt voor elke christen, wat hulle hart als vir die Heere gegee het. En het is so mooi gestel, nie so baie wat ons hierin kan kry. As ons dan gaan kyk na Efesiërs 2, vers 1 tot by vers 10, gaan ons eerst net vers 1 tot by vers 3 lees, en daar gaan ons sien, dat hier praat van ons leven voordat ons Christus ontmoet het. En luister mooi hoe dit gestel word. Dit sê, en julle het hy levend gemaakt, wat dood was dier die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wereld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die geest wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons allemaal ook vroeger gewandel het, in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, en ons was van nature kinders van die toren, net soos ook die ander. Maar, en dit is dan nou tot by vers 3, waar ons lees wat ons toestand was voor ons Christus ontmoet het, voor ons Christus gehaat het, en het praat van waar ons die wil van die vlees eerder nagejaag het, die begeerlikheid van die vlees. En ek moet sê, in my eie persoonlike ervaring, en ek is seker baie van u, jy het ook so ervaar, waar een mens is asof jy soekend was, en jy het nie geweet nie, jy het beweeg, jy was doelloos gewees, jy het nie rarig iets gehad wat jou aan die gang gehou het nie, jy was onvervuld, een soort benauwdheid gehad, mense probeer daai benauwdheid soekend, daai gevoel, daai leemte wat in die mens is vol met alcohol, en met pornografie, en met vrienden, en met geld, ensovoorts, ensovoorts, maar daar is net een antwoord, wat het kan vul, en dan lees ons dit nou vanaf vers 4, en het lees soos volg: maar God, wat rijk is aan barmhartigheid, het ons door sy grote liefde, waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was door die misdade, levend gemaakt saam met Christus, uit genade is julle gered, en saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus, sodat hy in die eeuw wat kom, kan betoon die uitnemende rijkdom van sy genade en in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. Askies. Want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei, sodat ons daarin kan wandel. So wanneer ons hart, ons lewens vir die Here gegee het, Jesus ontdek het en hom aangeneem het as ons persoonlike verlosser en saligmaker, dan lewe mens eers, dan kom mens eers achter wat die betekenis van die lewe is. Dan het is mens doelgerus, jy is vervuld, jy is gelukkig, en jy lewe waarlik. Ons lees Johannes 1 vers 4, in hom was die lewe, en die lewe was die lig van die mense. En is so waar, van tevore het ek self in die duisternis gewandel. Ek het gedink ek is gelukkig, saam met al my vriende, en die drank, en al die goede wat daarmee gepaard gaan. Ek het dit gesoek, want ek wil gelukkig wees, maar ek het ware geluk gevind, toe ek die Here ontdek het, toe die Here homself aan my geopenbaar het, en ek hom aangeneem het as my persoonlike verlosser en saligmaker, toe het ek eers werkelijk begin leef. Nou, hulle vra vir ons hierso, onder dat ons moet gaan kyk na Efesiërs 2 vers 10, want daar word ietsie gesê wat nogal een touwtrekkerij kan veroorsaak. Ek lees het, het sê soos volg, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorbereid sodat ons daarin kan wandel. En die vraag is soos volg: wat sê hierdie tekstvers vir ons oor die kernrol wat werke in die geloofslewe speel? Hoe verstaan een mens dat echter binnen een verlossingsraamwerk, aangezien die mens slechts deur geloof, sonder die werke van die wet, gered word? Nou wat beteken hierdie gedeelte dan in Efesiërs 2 vers 10? Ons weet, en het sê ook daar, so nie het werke nie, so dat niemand mag roem nie, vers 9. Maar dan sê vers 10, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot
goeie werke wat God voorbereid, zodat ons daarin kan wandel, en wat kan wandel, in daardie goeie werke. Nou die vraag is, wat se rol speel hierdie werke in ons geloofslewe? As weet, werke kan ons nie red nie. Misschien kan leraar Herman vir ons so een bietjie richting gee in sake hierdie vraag wat hy so vra. Leraar Herman? Wel, dit is precies soos Paulus gesê het. Ons het ons levens vir Christus gegee, en nou is het nie meer ons wat leef nie, maar Christus in ons. Dit is nie ons wat die goeie werke doen nie, maar dit is Christus wat in ons leef, wat ons hier die uitvloei van goeie werke het. So selfs ons goeie werke kom nie van onszelf af nie. Dit is Christus in ons wat hier die goeie werke bewerkstellig. En ek dink dis precies wat hierdie tekst ons ook in lei, dat het nie ons is nie. Ons word nie gered deur werke nie. Maar omdat ons gered is, is daar uitvloei uit die hart van liefde uit goeie werke en gehoorsaamheid aan Godse wet. Amen, dis waar. As ons dan nou kyk na Sondagse opskrif, sê dit Jesus, die grondslag van ons getuienis. En dit is basies my antwoord op hierdie vraag. Dis Jesus Christus wat my grondslag is. Dis Jesus Christus waarin my geloof is, nie my eie werke nie. As ek enigszins enige iets doen wat goed is, is het hy wat in my en deur my leef. Dis nie ek, want ek weet as niks goeds binnen in my nie. So my antwoord is, my grondslag van my geloof, my grondslag van my evangelie, my grondslag van my christenskap, is Jesus Christus en Jesus alleen. Die vraag hieronder by Sondag lees ons volg, hoe het Christus jou lewe verander? Is dit een verandering waardeur ander dalk Jesus kan leer ken? Dis 'n baie interessante vraag. Luisteraars, kykers, ons wil baie graag van julle hoor. Vertel vir ons, los vir ons kommentaar, hoe het Christus jou lewe verander? Julle kan het onder op ons YouTube-blad los, julle kan vir ons boodskap los op ons webtuiste en ook op ons Facebook-blad. Al die skakels is hieronder vir julle gesit. As ons na maandag toe gaan, is die opskrif die transformerende krag van 'n persoonlike getuienis. Die transformerende krag van 'n persoonlike getuienis. Nou die les praat van Johannes en Jakobus, wat bekend gestaan het as die seuns van die donder. En hierdie seuns van die donder was rowwe manne gewees. Een voorbeeld is toe Jesus saam met sy disciples deur Samaria gereis het, hulle het op die einde van die dag een plek gesoek om te oornag, en niemand wou hulle gehelp het nie. En het word aangeneem dat het is as gevolg van die Samaritaanse vooroordeel teenoor die Jode. En hierdie disciples was baie ongelukkig gewees, dat hierdie mense so verwaand is, dat hulle nie eers een klein plekje vir hulle wil gee, net om oor te slaap nie. En dan lees ons in Lukas 9:54, waar Jakobus en Johannes die volgende sê, dit sê, toe die twee disciples Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle, Here, wil u hê, ons moet vuur uit die hemel roep, om hulle te verteer. En dit vertel vir ons so bietjie van, wat se type manne was hulle gewees, hulle sommige, kom ons verteer hulle met vuur, want hulle wil nie doen wat ons van hulle vra nie, maar Jesus' antwoord van hulle is vir my so mooi in 55 en 56 van Lukas 9, waar hy sê, maar hy draai hom om en bestraf hulle en sê, julle weet nie van hoedanige gees is julle nie, want die seun van die mens het nie gekom om die mense se lewens te verderf nie, maar te red. En hulle het na 'n ander dorp vertrek. En ek dink hierdie spesifieke gedeelte is opgeteken. En Johannes hulle spesifiek hier genoem, want hierdie was 'n draaiplek in Johannes se lewe gewees. Want as ons kyk na die mens wat hy was toe, en dit wat ons in die Bybel lees van hom, Johannes staan bekend as die disipel van liefde. As ons gaan kyk na Johannes hoofstuk 1 vers 1 tot 4, sien ons heeltemal 'n ander mens, en kyk bietjie weer eens, wat is die kern, wat is die middelpunt van waarvan hy praat hierso. 1 Johannes 1 vers 1 tot 4 lees ons volg, wat van die begin af was,
wat ons gehoor het, wat ons met ons oog gesien het, wat ons aanskou het, en ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe, en dis Jesus Christus, en die lewe is geopenbaar, en ons het het gesien, en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe, wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is, wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê. En ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun, Jesus Christus, en ons skryf hierdie dinge aan julle, sodat julle blydskap volkome kan wees. Heeltemal 'n ander gesindheid, maar die rede hoekom hy skryf, is omdat hy tyd spandeer het met Jesus Christus. Aan hom ons geopenbaar, soos wat hy hierso genoem het, die woord van die lewe. En hy wil graag hê dat die mense se blydskap ook volkome moet wees, sodat hulle gemeenskap saam met hom kan hê in die Vader en in die Seun. Geen vuur wat hulle verbrand nie. As ons in hoofstuk 4 van 1 Johannes vers 7 tot 11 kyk, lees ons hoe hierdie disipel getransformeer het, want onthou, ons praat van die transformerende krag van 'n persoonlike getuienis, en kyk net, hierdie persoonlike ontmoeting, hierdie persoonlike verhouding wat hy met die Here gehad het, hoe het hom verander het van die seun van die donder na die disipel van liefde. Ons lees in Johannes 4 vers 7 tot 11, geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde van liefde is uit God, en elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Hy wat die lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het, as 'n versoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Hier is die disipel van liefde, getransformeer as gevolg van hierdie verhouding, hierdie tyd wat hy saam met die Here gespandeer het. En wanneer hy dan gepraat het, het hy gepraat met passie, en hy het geweet waarvan hy praat. Hierso is 'n gedeelte in The Desire of Ages, dit is in Afrikaans Die Koning van die Eeuwe, bladsy 22. Lees ons hierdie volgende, wat sê, om mense te forceer, drys in deur die grondbeginsels van God se regering. Ek het op Facebook 'n gesprek met iemand gehad wat nie saamgestem het nie. En ek stem nog steeds saam hiermee dat God ons nie forceer nie, dit dring in teen sy grondbeginsels. Dit sê verder, hy begeer dat ons hom uit liefde moet dien. 'N mens kan immers nie iemand op bevel lief hê nie. En dit kan nie met geweld of deur gesaghebbendheid gewen word nie. Liefde word slegs deur liefde aangewakker. En soos wat Johannes Jesus aanskou het en die liefde, het dit ook deel geword van hom. En die beste getuienis wat 'n mens kan hê, die beste evangelisasie is 'n veranderde lewe. Hulle vra hier onder, hoe goed weerkaats jy die liefde van Christus aan ander? En dan dink aan die implikasies van jou antwoord. En dis 'n persoonlike vraag hierdie, wat ons elkeen bidend moet antwoord, en as daar skort, moet ons bid, Here, asseblief, dat u liefde binnen my 'n werklikheid word, dat u liefde in my en deur my vloei, want almal van ons maak nog foute. Ons kan nie verwag dat ons volmaak gaan wees vanaf die dag dat ons Jesus aangeneem het, as ons persoonlike verlosser en saligmaker nie. Ons gaan nog tekortskiet, en dit is immers tog 'n leerproses, 'n wandel met Christus. So ek wil julle aanmoedig, broers en susters, om daarop te let, om die liefde van Christus met ander te deel en te weerkaats, en hoe jy met mense werk. Ek het verlede week vir ons vrywilligers by Meals on Wheels, het ons gepraat oor integriteit, en ons het gesê dat elkeene met wie jy te doen het, moet jou behandel asof dit Jesus self is, want dit daai persoon is gekoop deur Jesus se bloed, almal wat lewendig is vandag. Leraar Herman gaan vir ons Dinsdag, Woensdag en Donderdag vat. Leraar Herman, dan gee ek dan oor vir die volgende 3 dae vir leraar. Ja, ons volgende dagie Dinsdag
praat oor om die verhaal van Jesus te vertel. En ek hou daarvan hoe hierdie lesie dit uitgebring het oor hierdie mense, oor die eerste sendingswerkers wat Jesus uitgestuur het. En hierdie eerste sendingswerkers, interessant genoeg, was nie 'n disipel of 'n paar van die disipels nie. Dit was ook nie mense wat hom al lank reeds gevolg het nie. Hierso aan Dinsdag sê dit nee, die heel eerste sendelinge wat Jesus uitgestuur het was onder andere mense met sielkundige probleme. Mense wat slegs ure tevore besete was en die ganse landstreek geterroriseer en selfs die mense van die naburige streke op hol gehad het. So, hierso sê dit dat hier die eerste sendelinge wat Jesus uitgestuur het en om die evangelie te verkondig of om hulle getuienis te gaan deel, was hier die besetenis. En hier in die middel van die lesie kom het sommer uit en hulle sê ons moet lees Markus 5 vers 1 tot 17. Wat het hierdie persoon of wat het met hierdie persoon of persone gebeur? En dan die tweede vraag wat hulle daar vra is, wie het die dorpenaars begroet toe hulle gaan ondersoek instel het? Nou, hierdie verhaal van die besetenis het Jesus, toe hulle uit die skuit uit klim, het daar so 'n besetene na hom toe gekom. En Jesus het toe hom bestraf en self sy naam gevra en gevra, wie is jy? En natuurlik aan die demone, en hy het sê nie, ons naam is Legioen, want ons is baie. So hierdie man was vol demone gewees. En Jesus het hierdie demone uit hom uitgedryf, en hierdie persoon was bevry. So om die vraag te antwoord, wat het met hierdie persoon of persone gebeur, want in Matteus praat het van twee besetenis. Wat het met hulle gebeur? Jesus het hulle bevry van hierdie demone. En toe kon hulle met Jesus in gesprek tree en Jesus het met hulle gepraat. En toe die dorpenaars natuurlik wou ondersoek instel nadat hierdie demone in die varke ingegaan het, toe kom kyk hulle wat aangaan en wie vind hulle? Hulle vind Jesus saam met hierdie vorige demoniese man wat nou vry is. En Jesus was besig om met hulle te praat en hulle te leer. En ek het later in die les hieronder, maar voor ons daarby kom, sê dat die besetenis was nou nuwe mense gewees. So toe die dorpenaars na hulle toe kom, toe sien hulle, maar hierdie mense wat ons so geterroriseer het, is nou vry. En hulle praat vrylik met Jesus. En daar aangekom sien die dorpsmense dat die mans rustig na Jesus sit en luister. Ek dink hierdie mense het behoorlik aan Jesus se lippe gehang, want niemand kon hulle bevry het nie. Hulle het selfs baie krag gehad, want hulle het daar die kettings gebreek. Maar hierso kom Jesus met liefde en hy bevry hulle van hierdie demone. En dit sê hierso die feit dat Jesus hulle liggaamlik, verstandelik, psigies en geestelik genees het, is egter die hoofsaak hierso. Wat het Jesus vir hulle gedoen? Jesus het hulle bevry. Hy het hulle liggaamlik, verstandelik, psigies en geestelik genees. En as ons lees en 'n bietjie verder lees daar in Markus 5 vanaf vers 18, ek wil dit net lees. En toe hy in die skuit klim, het die man wat van die duiwels besete gewees het, hom gesmeek om by hom te bly. So duidelik sien ons hierso dat die besetenis wou by Jesus bly. Maar Jesus het 'n plan gehad. Jesus het 'n plan vir hierdie man gehad. Maar Jesus het hom dit nie toegelaat nie, maar vir hom gesê, ga na jou huis, na jou mense toe en vertel hulle wat 'n groot dinge die Here aan jou gedoen het en dat hy jou barmhartig was. En hy het weggegaan en in Decapolis begin verkondig wat 'n groot dinge Jesus aan hom gedoen het en almal was verwonderd. Wonderlik hoe dit by ons les hierdie week aansluit. Jesus bevry hierdie besetene en hy word een van die eerste sendelinge wat gaan verkondig het wat Jesus aan hom gedoen het. En soos David gesê het,
Dit is een baie sterk getuienis als jij kan vir mense vertel wat het Jesus vir jou gedoen. En dit is precies wat hier die besetenis gedoen het. En toe stuur Jesus om weg en hy het een sendeling geword. Net so kan hy ons gebruik. Luisteraar, miskien het jy een getuienis wat Jesus vir jou gedoen het. En jy kan daar die getuienis gebruik om mense ook nader aan Jesus te trek. So die geleentheid wat hierdie mans gehad het om na Jesus te sit en luister was van korte duur. Hulle het om nooit een volledige preek gehoor nie, geen nie. En derhalwe kon hulle nie die mense leer soos die disciples wat dagliks by hom was nie. Toch was al die bewyse daar dat Jesus die Messias is. Dit was in al eerste handse belewenis wat hulle die mense kon getrek het na Jesus toe. Hulle kon sê wat met hulle gebeur het, hoe hulle die mag en kracht van die Messias self gesien, gehoor en gevoel het, net soos Johannes getuig het, dat hulle praat van die dinge wat hulle gesien het, wat hulle aangevat het en wat hulle gehoor het. En dit is precies wat hier die manne ook gaan vertel het. So elkene wat die genade van die Here kennelik ervaar het, kan op die wyse getuig. En elke Christen wat waarlik sy lewe vir Jesus gegee het en wat tot 'n keerpunt in hulle lewens gekom het, kan hierdie getuienis gebruik en mense vertel wat Jesus vir hulle gedoen het. So deur hul getuienis is die mense van Decapolis 'n hele 10 stede wat aan die kus van die see van Galilea geleë was, op die evangelie en die leer van Jesus voorberei. Net so kan ons mense ook voorberei vir die evangelie, as ons hulle vertel oor ons getuienisse. Is dit nie waar nie? Nou daan woensdag, praat ons van getuig met geloof sekerheid. En dit is baie belangrik. Maar voor ons het bespreek, kom ons gaan lees net eers so 'n paar versies. Ons begin daarso by 1 Johannes 5 vers 11 tot 13 en dit sê daarso: en dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. So heel duidelik sê Johannes hierso vir ons dat ons behoort geloofsekerheid te hê. Ons behoort versekering te hê van ons verlossing. En dan, as ons gaan kyk natuurlik na die ander teksies. So die tweede teksie wat hulle vir ons gegee het, daarso was Hebreërs. En Hebreërs hoofstuk 10 vanaf vers 19 af tot 22. En dan Hebreërs 19 sê dit, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees, en ons 'n groot priester oor die huis van God het, laat ons toetree met 'n waaragtige hart en volle geloofssekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig van die slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. So, selfs hierso in die eerste twee teksies, praat dit oor geloofsekerheid en hoe ons kan geloofsekerheid hê. Luisteraar, as jy vir jou lewe vir Jesus gegee het en waarlike volle oorgawe gegee het, behoort jy ook geloofsekerheid te hê. So, watter versekering gee die skrif ons, dat ons wel die ewige lewe in Christus het. En soos ons nou gelees het, die skrif is duidelik. As ons 'n volle oorgawe in Jesus het, behoort ons geloofsekerheid te hê. En het sê daar so 'n geloofsekerheid wat ons in staat stel om met oortuiging oor ons verlossing in Jesus te getuig. En dit is presies wat hierdie lesie ons leer vandag. As 'n mens nie self verlossings
zekerheid in Jezus het nie, kan je dit ook niet oordra nie. As jy onzeker is oor jou verlossing, hoe gaan je vir mense kan vertel dat jy wel verlos is en wat Jezus vir jou gedoen het en waaruit hy jou uitgehaal het as jy self nie zeker is of jy verlos is nie. Dit is een basiese prinsip. Jy kan nie gee wat jy nie het nie. Nou, dit is echter soos een wijse predikant eenmaal gesê het, wanneer ek na myself kyk, is verlossing totaal onmoontlik. Ek kan maar net na my eie lewe kyk. As ek moet op myself vertrou om verlos te word, is verlossing onmoontlik. As ek na my lewe in die verlede kyk, kon ek myself nooit daaruit gekry het nie. Maar wanneer ek na Jesus kyk, besef ek egter om nie gered te word nie. Dit is wel heeltemal onmoontlik. Jy sien, as ons Jesus in ons lewens het en 'n volle oorgawe aan hom gegee het, dan het ons geloofsekerheid. Dan is het onmoontlik om nie gered te word nie. Nou, let op die messiaanse woord deur die profeet Jesaja, dit weer klink tot vandag toe. Wend julle tot my en laat julle red. Alle eindes van die aarde, want ek is God en daar is geen ander nie. Is dit nie fantasties nie? Is jy gewillig dat God jou moet red? Want as ons gewillig is, sal God ons red. Ons Heer en Heiland begeer dat elke gelowige hom of haar in die verlossing wat hy die mens vrylik bied, sal verheug. So kan elkeen van ons ons verheug in sy verlossing. Nou in Romeine 5 vers 1 staan daar so, God het ons dan nou vrygespreek deur dat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur onze Here Jesus Christus. En dit noem ons in Engels reconciliation. Hy het vrede gemaakt tussen ons en God. Versoening gemaakt, sodat daar vrede is tussen ons en God. Nou as 'n mens deur geloof Jesus aanvaar het en hy dan deur die Heilige Gees in jou hart woon, het jy die gawe van die ewige lewe ontvang. En dit noem ons in Engels justification. Daar die oomblik wat jy jou hart vir Jesus gegee het, het hy jou geregverdig. Toch kan 'n mens daar die gawe wel verloor. Dis nie soos in die Calvinistiese leer, dat eens gered, altyd gered nie. Nee, jy kan dit weer verloor. Toch kan 'n mens daar die gawe wel verloor, selfs al het jy reeds die genade van God beleef en die verlossing in en deur Jesus gesmaak. En hoe kan jy dit verloor? Lesers, gaan lees gerus 2 Petrus 2 vers 18 tot 22, Hebreërs 3 vers 6 en Openbaring 3 vers 5. Die keuse berus derentyd by ons, of ons ons rug op Jesus gaan draai of nie. Daar moet dus 'n volle oorgawe wees. En as ons geloof sekerheid het, kan ons getuienis ander mense ook na verlossing lei en hulle vertel hoe Jesus ons gered het. Nou luisteraars, daar is soos 'n vraagie daaronder en het sê, het jy verlossingssekerheid in Jesus? Kyk na jou eie lewe, is jy seker van jou redding? En dan, wat is die grondslag van daar die sekerheid indien jy dit wel het? Waarom het jy verlossingssekerheid? Gestel jy is onseker oor jou verlossing, waarom is jy onseker? Hoe kan jy geloofsekerheid bekom, is die vraag dan. Nou, een ding hoe 'n mens geloofsekerheid kan bekom, is om jou lewe opnuut vir Jesus te gee. Om weer opnuut daardie volle oorgawe te gee en sê, Here, hier is ek. Ek hou van daardie teks in Jesaja 1 vers 18 wat sê, so spreek die Here, kom laat ons die saak uitmaak, al was jou sondes so rooi soos purper, ek sal het wit was soos wol. Ek hou van daardie teksie, want God sê, kom laat ons 'n bietjie redeneer oor jou probleme. Hoekom wil jy nie jou oorgawe gee nie? En dit is een van die eerste stappies om geloofsekerheid te kry, is om weer 'n volle oorgawe aan God te gee. David, wil jy ook ietsie byvoeg by daardie vragie, hoe kan jy geloofsekerheid bekom?
Leraar, dit is nogal een taffe vraag daai, want ek moet bieg om te sê, ek het nie altyd geloof sekerheid nie, maar ek dink die geheim is om te glo dat wat God sê is so. Dat is hy sê, as jy jou sondes bely en hy jou vergewe, dit is waar. En hy jou reinig van alle ongeregtigheid, glo dat het waar is, dat ek opstaan van my knie af en voor die Vader staan soos Jesus wat nog nooit gesondig het nie. Nie omdat ek iets gedoen het nie, maar omdat God het so beloof het. En dit God se woord is en God kan nie lieg nie. Maar ek moet bieg, dit is nie altyd maklik nie. So verseker, mens voel nie altyd dat jy geloofsekerheid het nie, vooral as jy in een laagte ingaan waar jy nie so in een goeie toestand is nie, dan kan een mens baie keer twyfel oor een mens se geloofsekerheid. Maar natuurlijk, soos David nou gesê het, een van die maniere om daar die geloofsekerheid weer te kry of om geloofsekerheid te bekom, is om te staan op Godse beloftes. Soos daar die ene van Jesaja wat hy gesê het, kom laat ons die saak uitmaak en hy sal ons weer wit was, soos sneeu. Nou kom ons beweeg na donderdag toe. Donderdag praat ons oor die moeite werd om oor te getuig. Die moeite werd om oor te getuig. Nou, ek hou daarvan hoe Paulus het gestel het hier in Galasiërs 2:20 en dit is wat ek nou genoem het. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en hom vir my oorgegee het. Ek hou daarvan hoe Paulus het stel, dis nie meer hy wat leef nie, maar Christus in hom. En dit is natuurlik 'n feit, dat wanneer een mens jou hart vir Christus gee, is daar gewis opofferings om te maak. Dink maar net, as jy voor die waarheid gekom het oor die Sabbat, en jy het miskien op die Sabbat gewerk, was daar opoffering wat gemaak moes word. Of miskien was jy alkoholis gewees, en toe jou hart vir Christus gee, was daar opoffering om die alkohol te los, of om die sigarette te los. So ja, daar is dinge wat hy ons vra om prys te gee. Om Jesus te volg is 'n lewe waartoe jy jou verbind. En dit het inderdaad 'n prys. Jesus sê, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem en my volg. En ek hou daarvan, want dit sluit aan by gister se daggie. Wat gesê het, dat hoe kry ons geloofsekerheid? En hierso antwoord het ook 'n bietjie daai vraag, want het sê om elke dag jou kruis op te neem, om elke oggend opnuut daar die regverdiging van God te vra, om opnuut ons lewens elke oggend vir Jesus te gee. Dit is 'n sleutel tot geloofsekerheid. Nou, die kruisdood is 'n pynlike dood gewees. Jesus het nie net somme enige dood gesterf nie, dit was 'n gruisame dood en hy was eers gemartel voor die tyd. Nou, wanneer 'n mens jou lewe oorgee aan die Messias en sy vereistes en die sondige mens gekruisig word, is dit inderdaad ook pynlik. Maar toch moet 'n mens besef dat al hierdie opofferings wat Christus van ons verwag, is in elk geval vir ons beswil en nie om dowe neete nie. En dit is wat het so wonderlik maak. Baie sal sê, ja, maar die paadjie is swaar. Maar op die ou eind, as jy gaan terugkyk, sal jy sien dat het toch vir jou eie beswil was. Nou, kragtige getuienis wat 'n lewensveranderende uitwerking op ander het, fokus egter op die dinge wat Christus vir daardie persoon gedoen het en nie op die opofferings nie wat hy of sy moes gemaak het nie.
Want denk maar net, als jij nou vir iemand moet vertel hoe Jesus jou leven getransformeerd het, en jy vertel hom net alles wat jy moest opgee. Ek moest sigarette opgee, die drank opgee, ek moest my werk gelos het, en dan gaan jy miskien hom mismoedig maak, en dan sal hy denk, nee, hierdie pad is te swaar. Maar dit is nie waar ons focus moet wees nie. Ons focus echter moet wees, wat het Christus in daar die persoon gedoen? Wat het Christus in my leven gedoen? Dis nie ek nie, maar Christus wat my verander het. En dan lyk die paadjie nie meer so swaar nie. Want as ek saam met Christus hier die paadjie stap, is geen van my opofferings enigszins iets nie, want het was toch vir my beswil gewees. So, dit is precies wat het daar gesê het in die lesie, dat al hierdie opofferings wat Christus van ons verwacht, is toch vir ons beswil, want hy het ons lief. Alhoewel, as ons kyk in die kerkgeskiedenis, sien ons baie van hierdie ongelooflike opofferings wat die kerkvaders en in die hervorming wat hulle moes gedoen het. Maar toch het hulle dit ook met blydskap gedoen, want die beloning is baie groter as hierdie ou lewekie hier op die aarde. Wat is hierdie lewe toch om 70 jaar op hierdie aarde te leef in vergelyking met die ewigheid wat ons saam met Jesus kan bespandeer? Dan is hierdie opofferings toch in elk geval niks nie. Nou, hy het vir ons gesê, daar sal ons moet lees Johannes 1 vers 12 en Johannes 10 vers 10 en Johannes 14 vers 27 as ook 1 Korintiërs 1 vers 30. Wat Christus vir ons gedoen het, moet altyd die grondslag van ons getuienis vir hom wees, sê hulle daar. Noem nou 'n paar van die genadegawes wat in die skrifgedeeltes beskryf word. En natuurlik, een van die genadegawes wat daar so gesê word in Johannes 1 vers 12 is natuurlik dat ons kinders van God mag word. Een van die genadegawes is as ons hom aangeneem het, dat hy ons mag gee om kinders van God te word. En dan Johannes 10 vers 10 is natuurlik lewe in oorvloed, is een van die genadegawes. En 14 vers 27 sê vir ons dat daar, hy laat vir ons vrede na, maar nie vrede soos die wêreld nie. Die wêreld kan om ons val, maar toch het ons daar die vrede dat ons verlossing het en dat ons 'n verlosser het wat die einde aan sonde gaan maak. En dan 1 Korintiërs 1 vers 30 sê natuurlik, dat hy vir ons wysheid uit God uitgee, geregtigheid en heiligmaking en verlossing. En dit is die genadegawes wat uit hierdie teksies uitkom. En aan die hand van die tekse, wat so pas bekyk het, kan jy jouself afvra, wat het Christus dan vir my gedoen? Lesers, kyk na julle lewe en vra ook die vraag, wat het Christus vir my gedoen? Daaronder aan donderdag staan daar so, tot watter soort opoffering vir Christus is jy geroepe? Wat het jy uit jou wandel met Christus geleer, wat ander tot seën kan wees? Luisteraars, dink gerus aan hierdie vraag, want allemaal is anders, en ons allemaal stap een ander paadjie, toch is het op dieselfde nou paadjie, en ons allemaal maak toch opofferings vir Christus. Denk maar aan jou leven, wat moes jy al opgegee het? Ek kan sommer maar net 'n paar hierso noem. Een wat ek moes opgegee het was drank. Tweede ene wat ek opgegee het was my sigarette. Een ander ene wat ek opgegee het was my werk vir, want ek het op die Sabbat gewerk, en toch het ek het in Godse hande gelos, dat hy die weg vir my moes wys. En terwyl ek nog gewerk het, sou ek nooit gedink het, al toe ek Adventist geword het, dat ek vandag 'n predikant sou gewees het nie. So, een ding wat ek vir julle kan sê, daardie opofferings was toe niks, want alles was te voordeel vir my. Dit was tot my beswil gewees vir my gesondheid, dat ek 'n beter verhouding met hom kon hê. En dan kon ek nog sê, dat hy my deur my studies gedra het, vir my en my vrou. So dus, uit 'n persoonlike getuienis, kan ek vir julle sê,
dat hierdie opofferings was niks as ek vandag terugkyk nie. Want dit was tot my beswil en tot 'n beter verhouding met my God. So luisteraars, antwoord vir ons die vraag en gee dit hieronder in die comments, sodat ons ook van julle kan hoor, wat was julle opofferings toe julle Jesus in julle lewe aanvaar het? David, na jou toe. Amen, baie dankie leraar. Ja, ek natuurlik beskou, daai tyd het miskien gelyk soos 'n opoffer, maar vandag besef 'n mens, dit was eintlik die Here het ons verlos van al daai dinge. En ja, wonderlik hoe mense oop gaan. Vrydag 11 September vir verdere studie. Het hulle 'n gedeelte hier geskryf, die eerste paragraaf, waar hulle vra ons moet Markus 5:25 tot 34 lees. En dan praat het van hierdie vrou, daai gedeelte in die Bybel, wat aan bloedvloeiing gelei het en sy het hierdie skare gedruk en aan Jesus se kleed gevat. En so na die middel toe skryf hulle hierso, om op 'n ongeërgde en oppervlakkige wyse oor geestelike dinge te praat en om sonder 'n daadwerklike honger en sonder 'n lewende geloof te bid, is nutteloos. Die blote belydenis dat mense Christen is en die blote aanvaarding van Christus as die verlosser van die mens kan nooit innerlike genesing bring nie. Reddende geloof is veel meer as net 'n intellektuele aanvaarding van die waarheid. Dit is nie voldoende om bepaalde dinge oor Christus te glo nie, nee. 'N mens moet in hom glo. Die enigste geloof wat werklik waar voordelig is, is die soort waar 'n mens Christus as jou persoonlike saligmaker aanvaar. Die soort waar jy jou op sy goedheid beroep. Dit is my baie, baie mooi uiteengesit daarso. En dan is daar weer 'n aanhaling wat jy kan gaan lees. Jy kan die lesie aflaai hierso op ons YouTube-blad. Die skakel is hieronder vir jy gelaat. En die koning van die oeblad sê 347. Gaan lees het gerus. Ek gaan direct deurgaan na vraag vir bespreking. Hierso is 4 vraag. Van hierdie vraag is bietjie moeilik, van het is al bespreek in die lesie so ver. Maar kom ons gaan na vraag 1 toe. Wat is die hoofkomponente van 'n aangrypende getuienis? Dan vra hulle lees Paulus se getuienis voor Agrippa in Handelinge 26 vers 1 tot 23. Wat gebruik hy as grondslag? Nou, dis baie duidelik wanneer jy dit lees dat hy kort verwys na Christus. Waarop die pad was, hoe hy die Christene vervolg het, die pad was en door die stem gehoor het na waar die Here met hom begin werk het en waar hy getuig het van Jesus Christus en hoe sy lewe verander het en dat Agrippa gesê het, jou amper oortuig jy my ook 'n Christen te word, nie deur hy persoonlike getuienis te deel wat hy gehad het. Vraag 2. 'n Mens se persoonlike getuienis oor die dinge wat Christus vir jou gedoen het, is besonder kragtig. Waarom is dit so? Maar hoe nou gemaak met die volgende teenvraag? Goed dan, dit is wat met jou gebeur het, maar dit is nie hoe ek tot dusver God of Christus of selfs die lewe beleef het nie. Waar moet ek nou skielik Christus volg op grond van 'n belewenis wat nie myne is nie? En is baie waar, ons word groot en ek het geleer om my ma se Jesus te leer ken en my pa se Jesus te leer ken. Maar tot en met ek nie my eie Jesus, as julle verstaan wat ek bedoel, ontmoet het en 'n ondervinding en ontmoeting met hom gehad het nie, het ek nie hierdie getuienis gehad nie. En ek sal enig iemand uitnooi wat dit sê is, maar bid tot hom en vra vir hom om homself aan jou te openbaar. En hy sal. Ek glo dit vas. Ek glo dit vas. Kom ons kyk hierso na vraag 3. Wat is 'n paar dinge wat jy liefs wil vermy in jou getuienis aan ongelowiges of selfs aan ander gelowiges? Ons het al bietjie daarna gekyk. Die mens moet versigtig wees dat wanneer jy praat van jou vorige lewe, dat jy dit nie jou vorige ding wat jy gedoen klink soos dis vir te jol was nie. Maar dis wat baie keer gebruik. Ja, jy sê ek het so lekker gedrink en man, ek het so gepaard en dit was so lekker en al daai dinge. Dit is definitief nie hoe 'n mens en dinge wat 'n mens moet sê as jy iemand wil
In teendeel, soos ek reeds gesê het, ek is verlos van al die dinge, en ek kry skaam vir dit wat ek gedoen het. En as baie dinge wat ek gedoen het, wat ek nie sal noem nie, persoonlijke dinge wat persoonlijk moet bly. Vraag 4, bepeins die kwestie rakende geloofszekerheid. Waarom is het so'n belangrike deel van die Christense geloofslewe? Hoe verkry een mens dit sonder om in die struik van verwaandheid te beland? Ja, dit is gevaarlik. Natuurlijk, hoe om mens dit vermy om in die struik van verwaandheid te beland is, hou altyd voor dit wat Jesus vir ons gedoen het. Spandeer tyd by die kruis en die gewere daar rondom. Kom nader aan Jesus en jy sal baie gauw agterkom hoe sondig en hoe onvolmaak jy self is. Leraar Herman, is daar enige van hierdie vraag wat leraar voel? Leraar wil iets hier oor ons, vir ons mee seën. Nee, ek dink weer eens net oor die laaste vraagie. Hoe om geloofsekerheid te hê, maar sonder om verwaand te wees. En dit is precies soos jy gesê het. Probeer so na aan moontlik aan Jesus te kom. En dan, soos jy gesê het, sal ons besef hoe sondig ons regtig is. En dit sal ons nederig hou. Lees die Bybel. Want hoe meer ons die Bybel lees ook, hoe meer besef ons, maar daar is nog baie draadwerk. Alhoewel ons nog steeds geloofsekerheid kan hê. Soos Johannes ook geskryf het. Dat ons nie meer moet sondig nie, maar as ons wel sondig, het ons 'n voorspraak by God, Jesus Christus, amen, wat ons toch sal vergewe. Maar amen, ons moet het nie vooraf beplan om te sondig, omdat daar vergifnis is nie natuurlijk. Ja, maar ons kan geloofsekerheid hê. Ja, dit is gevaarlik, dit is baie, baie gevaarlik. Baie, baie dankie leraar. So, om die les op te som vir hierdie week, dat is baie groot krag aan ons persoonlike getuienisse. En maar ons persoonlike getuienisse hoef nie persoonlike getuienisse te wees van jare terug toe ek die dag my hart vir Here gegee het nie. Soos het ons groei in Christus, kan ons elke dag getuienis lewer. En kan die Here elke dag my lewe verander. Dit is 'n proses, ja, ek is baie mense gesê, jy's 'n ander mens, ons ken jou glad nie, maar ek moet vir julle sê, ek is nog so baie waaraan die Here moet werk. En is 'n daaglikse groei. En ek is dankbaar aan die Here dat hy nie opgegee op my nie, en ek hou aan sy hand vas. Broers en susters, ek sê vir julle baie dankie dat julle by ons aangesluit het, saam met ons gekuier het. Onthou asseblief om te registreer, as jy nog nie geregistreer het nie, op ons YouTube-blad, besoek ons webtuiste en ons Facebook, los asseblief die kommentaar daar, los vir ons drukkie duimpje op knoppie, dat ons kan weet hoe jy daar voel. Geef vir ons raad, deel asseblief die bekommernisse met ons, gebedsversoeke. Ons is reeds as daar dame gewees wat gevra het om asseblief bid, haar maat geval, 74 jaar oud, haar gewrig gebreek, en sy moes 'n operasie kry daarvoor. Ek wag net vir terugvoering, maar as julle ook haar asseblief in gebede kan hou, sal in die toekoms sal ek die korrespondensie wat ons ontvang van ons kykers en ons luisteraars met die deel, dat ons allemaal saam kan bid vir mekaar. Voordat ons tot ziens sê, kom ons dank net die Here in gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons gehad het om die woord te open en daaruit te leer. Here, waar u tot ons harte spreek deur hierdie lesies, wil ek u vra dat u ons sal help, Here, dat hierdie woorde op vrugbare grond sal val. Here, sodat ons getuienisse daar buite sal wees, wat 'n impak in mense se lewens kan hê. Hemelse Vader, dat ons altyd Jesus voor sal hou, en nie net waarhede nie, maar dat ons daai waarhede mooi sal toemaak in u liefde. Help ons, Here, asseblief om brandende ligte vir u te wees. Seën elkeen wat gekyk het, wat geluister het, seën vir leraar Herman, en wees met ons in hierdie week, tot ons weer by mekaar kom. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, vriende, tot volgende week. Godsryke seën.